Our virtual hunting show has started and is open until the 27th of September. Browse the website where you can buy firearms, ammo, optics, reloading equipment and hunting accessories directly from Game & Hunt magazine advertisers. Also available online are hunting packages for 2020 and 2021 from top outfitters in Southern Africa. TriggerCam has also launched their new product, the BSP, and their Target app. Go visit the website now. It's time for Wild & Wonderlik Game & Hunt's weekly news program. We bring you a fun product test with our hunting editor, Stefan Foucher. We take a look at the industry's calendar, and one of our friends in the industry, Summit Wildlife, have their auction this weekend, and we take a look what they have to offer. Thank you, Henny and Verona and the whole Wild & Jagt team for giving us this opportunity to share our summit news with you. Thank you also for your continued support of the game industry in these trying times. Like Wild & Jagt, Summit is in it for the long run, and we'll be hosting our fifth annual auction online this coming weekend. We will certainly miss the Karoo hospitality, like we have missed the auction vibe around the country. And we look forward to getting back to normal for next year. Thanks to the guest sellers that despite the challenging times, they have offered excellent animals for auction. As usual, there is a wide variety of animals from blue duiker to rhino and even a hippopotamus family group. It is difficult to highlight individual lots, but if you download the Summit app, you will be surprised at the quality of animals on offer, which also include free delivery to the buyer's farm. There are 113 lots on auction. Bidding will commence this Friday the 25th at 11 a.m. and close with the 2-minute rule applying from 5 p.m. on Saturday afternoon. Please download the app or go to our website for further info. And remember, there's free delivery included on all the lots. Stefan, ons jagredakteur, het saam met Retief Kreer van Inyati Sporting Supplies en Belinda Stein van Venture Gear 'n produktoets gedoen op die Dropzone skietbrille. Kyk gerus hier. Retief, dankie vir die geleentheid. Jy het vir ons Wild & Jagt uitgenooi om bietjie saam met julle op tyd op die skietbaan te spandeer vandag. Ons staan hier op Bloekamp skietbaan. Dit voel omof die winter so bietjie gedraai het. Ek sien jy het al moet om jou baadjie uit te trek. Belinda, stel gou bietjie ons kykers net, stel net gou voor vir Belinda en dan verduidelik gou met watter produkte werk ons hier vandag. Dankie vir julle Stefan, en dankie vir die geleentheid. Belinda Stein, sy het by ons aangesluit so 'n paar maande terug. Ek dink net voor die COVID begin het. Belinda is ons eksterne rep wat die Venture Gear produkte is. Sy's 'n groot kenner dop. Dit was actually hulle produk op 'n stadium gewees. So sy bemark hierdie produk vir ons. Okay. Sy gaan sien al die handelaars en ja. En wat ons hier het vandag, ons het 'n stel oormobbe hierso en ons het spesifiek hierdie model. Hulle het nie net een model nie, hulle het 'n paar verskillendes, maar ons het spesifiek die Bluetooth model en ons gaan nou vir jou vra wat beteken dit en dan natuurlik hierdie brille ook. Belinda, ek wil sommer vir jou vra, hierdie brille, jy het nou toe ons mekaar gou ontmoet het en voorgestel het, toe begin jy praat, toe stop ek jou. Toe sê ek nee. Vertel sommer vir ons, vir my en Retief, obviously ken hy nie goed, maar vertel vir my soos wat jy vir gewone consumer al buiten sal vertel, hoekom moet 'n ou hierdie bril hê? Kyk, skietbrille is 'n belangrike ding, Retief. Ons het dit al 'n paar keer gesien. Dit is by baie skietverenigings is dit 'n vereiste. Elke skietbaan is vereiste. Jy kan nie by 'n skietbaan skiet sonder 'n skietbril nie en kompetisies raak net so streng. Vertel gou vir ons, wat is die key features wat jy Engels kan gebruik op hierdie brille van julle? Ok Stefan, dankie. Ek dink die eerste ding is, natuurlijk hy kom met 4 lense, so dis nou vir jou verskillende ligkondisies. Ja. Hy kom met hierdie vermilion enetjie wat ek op het en jy op het, en dan het hy oranje lens en 'n kleur lens en 'n grys lens. Ok. En ek dink die ander ding wat hom so lekker maak, hy het nie 'n raam bo nie. Ja, so, jy het nou daarop geraak en onder ook natuurlijk. So daar's nie, dit voel nie of daar 'n ding in jou pad is nie. So as ek kan sê, as ek dink ek voel of ek 180 grade visie het sonder, dit is oop. En ook dan kom die veiligheidsaspek daarbey en daar's 'n groot deel van jou oog wat hierdie lens toemaak. Korrek. Vertel gou vir ons en ons gaan dit nou fisies toets. Ons gaan fisies Retief staan met die algeweer hier. Ek het regtig gedink hulle joke toe hulle sê ons gaan doen. Ons gaan hierdie brille fisies skiet. Ons gaan 'n
Ons gaan een span spek of een ding, ek weet nie wat het ons saamgebring, alles nie. Gaan ons fysies neersit, ons gaan die bril voor hom sit en ons gaan een skoot op watse afstand ook al skiet. Wat is die, wat gaan gebeur? Wat is my onderstel om te gebeur? Okay. Hy het een military spec rating, so met andere woorde een ballistic rating. Hy is nie veronderstel om enigszins te shatter nie, natuurlijk. Of hy gaan letterlijk een kraakie of een dent maak. Wat gebeur as hy met jou oog beskerm? En ek meen, daar is allemaal halgeweer op kort afstand te skiet. Dus... En ons skiet nie met klein, ons skiet met nummer 3's. Oké, so dis is a... En die ander ding, jylle, dis baie gemakkelijk. Hy pas vir enige ou. Ja, ek moet sê. As jy nou een groot kop het, een klein kop, een groot gezicht, klein gezicht, jy hoef hom nie eers aan te pas in die winkel nie. Ja. Hierdie neusstuk is vreselijk gemakkelijk, soos jy kan sien. Als jy so gebreekte rakwee neus heen, dan sikker dit bykie, maar nee, dit is rarig een baie gemakkelijke bril, en soos jy sê, Retief, as hy hom opgesit het, jy sien nergens gewone lig inkom, hy maak rarig toe, so, weet, vir die son self, vooral met die gekleerde lense wat ons aan het, en natuurlijk vir veiligheid ook. Laaste ding, voor ons begin skiet, Bluetooth, ja. Ja, die Bluetooth, daar is baie kliënte wat vir ons in die winkel kom vra en sê, luister, want die ding is dier uit Bluetooth, wat doen die Bluetooth? Verduidelig vir ons, hoekom het een stel oormowe een Bluetooth funksie? Oké, okay, so jylle hierdie ene, natuurlijk Bluetooth, jy kan hom connect met jou phone, jy kan hom pair met jou phone, jy kan op die skietbaan staan, jou phone by jou hee, kyk, so jy kan fysiese oproep wat doen. En jou Bluetooth knopje druk, ja, en gepraat. Maar wat ook vir my een baie goeie, hy het 4 microfone, so, sodra jy hom aansit, dan gaan jy voel die omringende klank. Hulle noem het, it amplifies the surrounding sound. Ja. So die omringende klank word nou so duidelik, jy kan die range officer baie duidelik hoor, mense wat ver staan, jy kan hulle baie duidelik hoor, en ons verskillende En die vier microfone kyk al vier in verskillende richting, dit is wat ook natuurlijk bydra tot, soos wat jy noem, die omringende klank. Net een vinnige ding, as jy met kry wil gaan praat, hy beveel altyd aan dat jy jou oormowe, elektroniese oormowe opzet, as iemand in die huis stap, jy kan beter hoor waar die persoon is. Ja. So as die technisch daad, wat in dieselfde fence cursus doen, dan self jou, kryf jy so oormowe met 4 microfone, jy hoor net duideliker, jy hoor precies waar die mens is in die hand. Ja, en het is goed, en het is mak, en het help jy, as jy in die huis nou moet skiet, kan jy dink wat sy klank. Nee, dit is baie waaratief, en dit is die ding waar we baie praat. Weet julle wat sy ander, ons het in naweek een cliënt in Safari Outdoor gehad, wat kom oormowe koop het vir sy kinders, om vir die skietbaan te gebruik, sy kinders word groot en hulle saam, jag saam voels en hulle skiet saam, en hy sê as hulle seet toer hy in die kar, elke oom sy eie Bluetooth en sy eie tablet, dan plaai nie die oom langsom nie, so, dis een ander rede kom hy gekoop het, so, ok, hoor jy so, thanks vir julle tyd, ek dink kom in die skiet, en ek sien rarig uit om, ek weet die goed werk, ons gebruik hulle self ook, maar ek sien rarig uit om te sien of hierdie brille die algeweer gaan oorleef. Dank jy. Ja, kom eens goed. Oké, hier is die eerste toets, hier is so op 15-3. Gaan ons om, nee, ek denk het kan net een hou vat, dan gaan hy omval. Kom eens kyk hoe gaan het. Denk jy is oor? Ja. Die vorige skote was een beetje ver, het lyk of hulle onderdeur was, maar hier is definitief met die eerste skoot het ons definitief getref. Retief, hier is geen gaten nie. Die twee gaten was van die eerste twee skoote wat bietjie laag was. En hier kan nou sien waar die bril gesit het. Die enetjie wat hier oor is, Retief, kan makkelijk een wees wat hier deur is nie. Maar wat gebeur het, is die bril het 100% sy werk. Hierso is een balliekie, daar is een balliekie, en daar is so hier definitief drie van die korrels het definitief die bril getref. En ek meen hierso achter,
Ik meen, dis hier is nodig om naar die Spanspec te kijken. Daar is so is een duidelijke bewijs. Stefan Koskap nog een keer. En hy het vir hom geklits hoor, as jy voel aan die achterkant, jy weet, hy het hom, dis een redelijke houba mee om geskiet het. Ons het seker so 40 meter ver geskiet. Die eerste is ons bietjie ver, en ek dink, het is moeilijk om een toets te doen as jy nie die bril raak skiet. So, ja. Ons het bietjie nader beweeg, definitief 3 kolle, kom ons sit hom op, en ons skiet op die selle afstand, probeer ons om nog hou skiet. Correct. Retief gaan gauw vir ons nog een skoot skiet. Moet nie mis hier, Retief. Dat is goed. Kom ons gaan loer gauw, lyk hy. Ek moet sê, Retief, dit was nog wel die vorige skoot was duidelijk. Jy weet, dit was op die middel van elke lens gewees. Yes. En hy het hom mooi gehou. Ek dink hy het een bykie meer raak as ek gesê. So dit sal interessant wees om te sien. Ek dink jy het nou baie lak gehad, jy het hom seker op hierdie hoek geskiet, so toe die oorstuk, of wat ook al jy dit noem, die raam uitbreek, het hy die lens gekraak, maar ek weet nie, hier is nog een extra balliekie by, en dan uit die aard van die saak die raam raak geskiet, die raam lyk nog heel. Ek dink dit wat ons wil wys, ek weet nie, so is waar die bril gestaan het. Ja, en dit is nou moeilik om te sê, want hy het hom nou omgeskiet in die bril, maar ek weet, as ou na die bril kyk, dit wat ons wil recht kry, en ek dink dit is wat ons vir die ouwens al buiten wil wys. Daar is geen bril wat jou leven gaan red as iemand jou in jou gezicht skiet nie, maar typische ongeluk, een primer of iets wat by jou geweer fout gaan, een slot, een stuk van die dop, een stuk van die wat ook al ontplof, en dit is in ouwse oog. Ek weet, as hy een nummer 3 haalkorrel, een directe nummer 3 haalkorrel op 40 meter gaan stop, dink ek, ou kan met sekerheid sê die bril werk. So, ja, jy gaan nie jou leven red as jy ding direct in jou gezicht afbreek. Nee, ons het nooit gesê, hy is bulletproof. Nee, maar ek dink in termen van een veiligheidsbril op een skietbaan, correct, definitief kan hy vir jou so stel ek jou aanskap. Hierin gaan jy net met inspier vir reparatie. Dankie, Stefan. Our October edition is available from Friday onwards. Be on the lookout for a majestic vulture on the cover page. And also remember that you can subscribe to our Digimag. Confidence in the toughest conditions. Zeiss rifle scopes. Kom ons kyk wat is op die kalender vir die wild en jagbedryf. Don't forget the 5th annual Summit Wildlife Auction. The group has decided to bring you a timed online auction on the Summit Wildlife app from the 25th to the 26th of September. Download it now on the App Store or get it on Google Play. TriggerCam has launched their new product BSP, which stands for Bow, Shotgun and Pistol, and their target app on Game & Hunt's Virtual Hunting Show. Go to the Virtual Hunting Show's website where you can browse and buy firearms, ammo, optics, reloading equipment and hunting accessories directly from Game & Hunt magazine advertisers. Also available online are hunting packages for 2020 and 2021 from top outfitters in Southern Africa. Hierdie Saterdag die 26ste September gaan wild en jag by die Kiesie Gang Team Challenge op Van Sails Rus wees. Lees in die November uitgawe ons story oor die lekker byeenkoms. En dan een veiling wat jy al kan dagboek vir 2021 is Droogfontein Boerdery se wildveiling die 23ste Januarie. RS Sports and Outdoor, situated in Welkom, is open Monday to Friday 8 to 5 and on Saturdays 8 to 12. Contact Ramon, Ed or Albert for more info. Hornady Reloading Equipment, in stock at RS Sport and Outdoor.
Dankie vir die inskakel. Maak seker jy is ingeteken tot ons daaglikse nuusbrief, die Game and Hunt Daily. Ons deel graag om 6 uur elke oggend die jongste nuus in die wild en jagbedryf. Tot volgende week, tot ziens. Safari Outdoor is jou paspoort uit die stad. The Safari Outdoor End of Season Clothing Sale has started. Be sure to catch Safari Outdoor's last of the best winter deals of 2020.